Goeiemôre broers en susters, vriende wat inskakel, elkeen van julle baie hartlik welkom by hierdie uitsending van ons erediens op 24 Oktober. Mag die Here dit vir julle vandag 'n mooi dag maak en 'n vreugde om saam met ons te aanbid. Vandag is eintlik 'n feesdiens vir die tyd van die jaar. Lente tyd, die mooi tyd. Ons het verlede week en hierdie week so baie op die radio en die TV gehoor van tuine wat oopgestel word, dat mense na die tuine kan gaan kyk. En ons wil bietjie die natuur en die taal wat hy praat met ons. Ons wil dit alles vier vandag. Maar kom ons kyk eers na die afkondigings wat ons het vanoggend. Die afkondigings van ons gemeente, maar wat wil jy ook maar na kan luister, ander mense wat inluister. Wat ons eredienste betref, ons het vanoggend die twee eredienste, 8:00 en 9:00 voormiddag. Die sonnaskool is na die 9:00 diens. En ons kleuterkerk is saam met die 9:00 diens in die kleuterkerk vanoggend 9:00. Volgende Sondag is Dominee Pieter aan die woord en dieselfde dienste 8:00 en 9:00. Ons het op die oomblik nie aanddiens nie. Ons beplan om weer in die nuwe jaar met ons aanddienste ook te begin. Wat die voorbinding betref, ons dink spesiaal aan Philip en Annelies Alexander, die ouderlingspaar daarvan wijk 6 Oos. Annelies se ma is oorlede en die verlede week en word eerskomende woensdag uit die volle evangeliekerk begrawe. Dan Hannetjie Brits, ons dink aan haar met Willie wat wie se gedenkdiens woensdag was en ook die twee dogters, Andre en Olien van Deventer en Gerard en Reniel Victor en die twee skoonseuns, hulle familie met hierdie groot hartseer van hulle. Hester Smit is in Randfontein in die hospitaal. Henny Venter is in Potchefstroom in die hospitaal en dan dink ons aan Marinda Lombard, se dogter Elsie wat behandeling kry. Rihanna Besuidenheid, die sterk tuis aan na sy in die hospitaal was. Chris Skutte sterk ook tuis aan na twee groot operasies wat hy in die hospitaal gehad het. En Phil en Jenny Stols, so ons dink aan Jenny wat ook tuis aan sterk. Sy was die hele week siek in die hospitaal, maar sy is nou by die huis en dit gaan baie beter met haar. Dieselfde met Hannes en Fiona Myntjies. Hannes was in hospitaal baie ernstig siek en hy sterk tuis aan en dit gaan sommer baie beter met hom ook. Daar's 'n foto van Willie en Hannetjie en ons dink spesiaal vandag aan haar en aan die familie. Baie sterkte vir hulle. Dan wat die gelukwensings betref, vandag verjaar Flip Douglas, Lloyd Brits, Frans Pienaar, Simonie de Klerk, Belinda Fischer en Christo Silje. Vir hulle en almal wat in die week verjaar sê ons baie geluk en mag die Here dit vir elkeen van hulle 'n baie spesiale dag in hulle lewe maak. Saam met die gelukwensings dink ons ook aan Johan en Marlie Olivier, sy was milder wat verlede Saterdag hier by ons kamptrein getroud is. Ons bid vir hulle 'n baie ryke seën toe op hulle huwelikspad vorentoe. Mag die Here by hulle wees. Hierdie week Vrydag is die kieks weer aan die gang. 3:00 die middag in die Epics Vrydag 5:30 aan die gang. Verlede Vrydag het die Epics lekker rolbal gespeel en dit was sommer 'n feesgeleentheid en hierdie naweek is ook ons belydenis klaskamp en ons herinner sommer al die matriekouers ook van verlede jaar se belydenis klas dat ons vanaand 6:00 het Dominee Pieter 'n geleentheid in die kerk spesiaal net vir die matrieks en hulle ouers vanaand 6:00 in die kerk. Dan die voorbereiding in die nagmaal is op 7 November ons voorbereiding en ons nagmaal op 14 November. Dink so lank daaraan en berei jou voor daarvoor. By 7 November gaan die belydenisklas ook belydenis af lê en 14 November ons nagmaal en dan ons kersangdiens. Ons gaan net een aanddiens hê nog die jaar en dit is op die 21ste November. Die aand om 6:30, 6:30 namiddag gaan dit ons kersangdiens wees. Sien so lank uit na hierdie groot feesgeleentheid op die Sondag aand die 21ste November. Eerskomende donderdag, die 28ste, 3:00 die middag tot 5:30, het ons 'n tweede verkoping van die goed wat oorgebly het by die bazaar, ook sonder andere van die talentemark en van die plaasmarkprodukte wat jy lekker kan kom aankoop, 'n botteltjie ingelegde vrugte of konfyt of iets wat jy dalk vir iemand vir 'n kersgeskenk wil gee of iets by die talentemark. En daar is ook nog sosaties en kaas te koop. Julle is baie welkom donderdagmiddag 3:00 tot 5:30.
Ons wys hierdie prentjie net weer. If you can go here, dis natuurlik nou die winkel toe en sport en saam eet en kuier en by jou vriende, then you can come here na die kerk toe. En ons wil sê ons mis elkeen wat nog nie terug is by die erediens nie. Julle is baie welkom. Dankie vir die goeie bywoning by al twee die eredienste. Maar daar is nog mense wat ek dink bang is om kerk toe te kom. Ons wil regtig vir hulle sê, julle hoef nie bang te wees nie. Niemand het nog hier in die kerk siek geword nie. Ons hou veilige afstand tussen die mense. Ons dra ons maskers. Die deure is oop. Alles, julle is regtig welkom hier in die kerk saam met ons om die Here te kom aanbid. En daar is die zappertekentjie in die bankbesonderhede. Ons gaan dit aan die einde weer gee as jy jou kollekte wil gee en jou dankoffer wil gee vanmôre. By die deure ook vir almal wat uitgaan, kan jy elke Sondag 'n klippie vat of 'n paar klippies vat in die twee dromme wat daar is en in die kruis gooi en ons gaan dit elke Sondag doen tot die kruis vol is. En dan gaan ons hom toemaak en daar 'n plaat opsit as herinneringsteken dat die Here vir ons veilig bewaar het deur hierdie pandemie heen. En daai kruis gaan daar staan vir die jare om te kom as 'n onthou teken soos in Bybelse tye om eer aan die Here te gee. So vat vir jou 'n klippie en gaan gooi dit daarin. Ons tema vanmôre is die natuur se taal aan ons. Ons is opgewonde daaroor en ons wil graag vanmôre die Here aanbid deur die natuur ook daarna te luister en klem daarop te lê en daaroor te dink en mag die Here ons wonderlik seën ook daarmee. Ek wil graag vanmôre begin met 'n mooi Psalm. Ons gaan uit Psalm 104 lees en in Psalm 103 wil ek begin met hierdie mooi woorde. Ek wil die Here loof met alles wat in my is. Wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Hoe belangrik om niks te vergeet nie en al die lof en eer aan die Here toe te bring. Ek groet jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Die drie enige God wat getrou is en wat getrou bly en by jou is en jou wil seën op hierdie dag met sy teenwoordigheid. Amen. Baie welkom. Kom ons sing saam tot eer van die Here en ons sing vanmôre twee liedere as loflied en aan die einde ook juis met die oog op die tema uit die natuur uit. Kom ons sing saam hierdie mooi lied 516 wat uit die Bybel uit geskryf is juis na aanleiding van Habakuk se gedeelte oor die seën wat ons altyd aan die Here sal toebring.
So 'n mooi foto daai van die bok wat so teen die kraanse loop, wat ons afgeneem het daar in Israel, waar hulle so rats teen die kraanse uitgaan, en die wonderlike boodskap daarvan, dat soos die Here hulle bewaar om daar met hulle harde pootjies teen die kraanse te kan klim, so bewaar hy ons hier op die grond waar ons loop ook, elke oomblik van elke dag. Ons tema vanmôre is die natuur se taal aan ons, en ons gaan lees uit Psalm 104 uit, en Psalm 104 is ons nou baie makkeliker om te kry, die psalms in die Bybel, sommer so in die middel van die Bybel rond, bladsy 636 hier in my Bybel. Psalm 104, en dan gaan ons daar op bladsy 636, gaan ons daar lees van vers 1 af uit die psalm uit. Maar as ons die Bybel so voor ons oop het vanmôre, en dis die woord van die Here, en ons wil hê die Here moet met ons praat, is dit so belangrik dat ons net eers stil word. En as ons stil word, dat ons as het ware afskakel, en dis hoekom die gebruik is om jou oë toe te maak, sodat jy nie kan sien wat om jou aangaan nie. Sodat jy net vir 'n oomblik kan sê, Here, ek wil nou vergeet van die kos op die stoof, en van die braaivleis van vanmiddag, en van vriende wat kom kuier, of wat anders ook al, of môre se werk, of die week se bekommernisse. Ek wil net by u wees, en ek wil hoor wat u van my sê vanmôre uit u woord uit. So, kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, baie dankie vir die wonderlike voorreg om vanoggend u woord te kan oopmaak en daarin te lees en daaruit te leer. En Here, om vir u te vra, o Heilige Gees, om deur die woord aan die woord te kom, om deur u diensknegt te spreek, dat dit nie mense taal en woorde sal wees nie. Al is dit in menslike taal en woorde, Here, dat u in ons harte werk. En u werk groter en beter en verder en mooier as wat enige woord ooit kan sê. Want Here, dit is eintlik 'n groot kuns om iets oor die natuur en oor u in taal te kan sê, want u is groter as die skepping, u is groter as die natuur, u is groter as die wêreld, u is groter as die heelal, en u is groter as ons taal. En nogtans laat u ons toe om in ons gewone taal oor u te kan praat en om u in ons taal te kan aanbid. En buig u naag af en luister u na ons, byna soos 'n pa en 'n ma wat afbuig om na hulle klein kindjie se brabbeltaal te luister en met liefde te verstaan wat gesê word. Hoor ons hart, Here, en weet dat ons môre vir u lief is en dat ons môre, soos ons in begin gesê het, u wil loof en prys en dat ons nie een van die weldade wil vergeet nie, maar u wil lief hê met ons hele hart. Kom, Here, praat met ons deur die woord en laat ons hoor wat u vir ons wil sê. Ons bid dit net in u naam alleen. Amen. Ons gaan lees uit Psalm 104 uit, en ons gaan daar lees van vers 1 af. Kom ons lees saam. Ek wil die Here loof. Here my God, U is baie groot. U is bekleed met koninklike luister. U is met 'n kleed van lig omhul. Dis U wat die hemelkoepel soos 'n tentdoek gespan het en vir U 'n woonplek ingerig het oor die waters daarbo. U wat op die wolke ry op die vleuels van die wind. U wat die wind u boodskappers maak, die weerligte u dienaars. Dis belangrik nogal, as mens hierdie mooi psalm lees, en ons gaan hom heeltemal lees, dat jy in jou gedagte probeer die prentjies maak van dit wat die psalmdigter gee. Want die natuur, en dis waaroor dit gaan vir ons vandag, die boodskap uit die natuur, is so spesiaal. Dink 'n bietjie aan een van die mooiste plekke waar jy nog was. En vorm 'n prentjie. Iemand vir jou vanmôre sou sê, wat is die mooiste plek waar jy nog was? Dalk het jy 'n foto daarvan of 'n video. Dink daaraan en dink, waar was jy? As ek self moet dink vanmôre, as ek sê miskien op 'n dag wat ons daar staan langs die see van Galilea, op so 'n mooi plek waar die Here vir Petrus sê, 3 maal het jy my lief, en hy Petrus terugneem. Of ek sal dink op 'n bevoorregte plek wat ons was om iewers in Switserland in die Alpe te wees. Maar aan die ander kant ook sommer net in die woestyn in Namibië. Maar dan nog meer, dink ek, as ek en Elsbeen ons tuin kan sit onder die boom en ons drink koffie en ek sien die natuur om my en ek beleef sommer net die eenvoud van dit wat die Here hier in sy glorie vir ons hier gee. Wat 'n prentjie het jy in jou gedagte van die natuur? En wat leer jy uit die natuur uit? En as jy nou vanmôre hierdie psalm lees, ons het saam lees, vorm dit in jou gedagte, want ons moet prentjies vorm. Ek onthou as ek nou hier lees van, dis U wat die hemelkoepel soos 'n tentdoek gespan het en vir U woonplek ingerig het oor die waters daarbo. Op 'n dag
Ons twee klein seuns was nog klein geweest. Ry hulle saam met ons die oggend vroeg, want pa en ma is nog nie klaar nie, ry hulle saam met ons strand toe. En toe ons ry, die vorige dag het gereën en die wind waai, en hulle sê, oupa, hoekom waai die wind weer? Ek sê nie, die wind moet waai, want die boere daar by ons moet reën kry vir die mielies wat hulle moet plant ensovoorts. En ons gesels so, en daar is 'n paar wolke en hulle sê, maar, en die kleintjie sê vir die ouer eentjie, maar oupa, as dit nou reën, reën liewe Jesus nie nat nie. En sy ouer boetie Eon sê vir hom, jy's nou maar stupid. Weet jy dan nie, dat liewe Jesus bly bok aan die wolke nie. Hy reën nie nat nie. En toe dink ek, hulle het al klaar 'n prentjie in hulle kop van liewe Jesus en van die wolke en van die hemelkoepel. En in kinderlike eenvoud, dink hulle, waar is hy? Waar woon hy? Hier sê hy, u wat die winde u boodskappers maak, die weerligte u dienaars. Dan lees ons ver, u wat die aarde stewig gevestig het, sodat dit nooit sal wankel nie. Die groot waters het die aarde soos 'n kleed oordek, die waters het bo oor die berge gestaan. Maar toe u die waters aanspreek, het hulle gevlug. Voor die krag van die stem het hulle die wyk geneem. Ons sien mos met al die opgrawings dat vir duisende jare die skepping bestaan het met water bo oor hom. En die Here het dit weggeneem toe hy die mens hier skep. Hulle het oor die berge gespoel en in die laagtes weggevloei na die plek toe wat U vir hulle bestem het. U het 'n grens gestel waaroor hulle nie mag gaan nie. Hulle mag die aarde nie meer oordek nie. U laat fonteine in die valleie ontspring en tussen die berge deurstroom. Dink aan 'n mooi fontein met sy helder, skoon, lekker vars water. Daar kom al die wilde diere drink en die wilde donkies hulle dors les. Die voëls maak hulle neste langs die water en peter tussen die takke. Ons hoor mos die voeltjies. Uit die hemel laat U dit op die berge reën. Die aarde word versadig deur die reën wat U gee. U laat gras uitspruit vir die diere en groenplante vir die mens, sodat hy sy kos uit die aarde kan kry. Wyn om mense se harte bly te maak, olie om die gesig te versorg, kos om die mens nuwe krag te gee. Hier kan ons onder andere lees nie dat om 'n wyntjie te drink is nie sonde nie. Jy moet dit net reg gebruik tot eer van die Here. Hy sê wyn om die mense harte bly te maak. En dan, die bome van die aarde kry volop reën. Die seders op die Libanon, dis ook bome, die wat hy geplant het, waar die voëls hulle neste maak en die reiers se huis in die boomtoppe bou. Die hoë berge is 'n tuiste vir die klipbokke. Daar het ons nou net die prentjie van gesien het, nê? Die rotse is 'n skuilplek vir die dassies. U het die maan gemaak om die vaste tye mee aan te gee. Die maan wat kom en gaan en elke maan 'n sy hoogseisoen en 'n laagseisoen bring. Die son weet wanneer om onder te gaan. As u die donker bring en dit nag word, roer al die diere in die bos. Die leeu's brul op soek na prooi. Hulle vra kos van God. As die son opkom, sluip hulle weg en gaan lê in hulle skuilplekke. Dan gaan die mens na sy werk toe en hy werk tot die aand. U het baie dinge geskep. Hoor net hierdie mooi versie. U het baie dinge geskep, Here. Die aarde is vol van wat U gemaak het en tog, U het alles in wysheid geskep. Kan ons hom weer lees? Ons gaan hom later ook weer lees. U het baie dinge geskep, Here. Die aarde is vol van wat U gemaak het en tog, U het alles in wysheid geskep. Daar is die see groot en wyd wat wemel van diere, klein en groot. Daar vaar die skepe en daar is die Leviathan. Dis die een ding wat ons nie weet nie. Ons is nie doodseker wat hy daarmee bedoel nie. U het hom gemaak om mee te speel. Hulle is almal van U afhanklik. U gee hulle kos op hulle tyd. U gee en hulle eet. U maak U hand oop en hulle kry meer as genoeg. Maar as U terugtrek, is dit klaar met hulle. As U hulle asem wegneem, is hulle dood en word hulle weer stof. U gee die lewensasem en daar is lewe. Ook uit die grond laat U nuwe lewe spruit. Mag daar aan die roem van die Here geen einde wees nie. Mag die werk van die Here om vreugde verskaf. Hy wat na die aarde kyk en dit bewe, wat die berge aanraak en hulle brand. Ek wil tot eer van die Here sing solank ek leef. Ek wil die lof van my God besing solank ek daar is, soos wat ons vandag ook doen. Mag hierdie bepeinsinge van my vir hom aanneemlik wees. Ek wil my in die Here verbly. Mag die sondaar van die aarde af verdwyn. Mag die goddeloses ophou om te bestaan. Ek wil die Here loof. Prys die Here. Tot sover. Ek wil graag hierdie gedeeltes uit hierdie drie versies weer lees. Mag daar aan die roem van die Here geen einde wees nie.
Mag die werk van die Here, dis onderstreep, om vreugde verskaf. Mag hierdie bepeinsinge, dit wat ons vanmôre dink, ook in hierdie erediens, van my vir hom aanneemlik wees. Dit wat jy op hierdie oomblik dink, mag dit so wees dat wat jy dink, die Here hou daarvan. Ek wil my in die Here verbly. Ek wil die Here loof. Prys die Here. Ons dank die Here vir sy woord, hierdie pragtige woord waaruit ons kan lees. Ons tema vanmôre, gelowiges in die natuur. Gelowiges in die natuur. En wat leer ons in hierdie natuur? Wat is die boodskap wat die Here vir ons in hierdie pragtige natuur gee wat ons om ons het? En dan wil ek begin en in die eerste plek sê, ek dink as ons na die natuur luister en na die natuur kyk, dan moet ons besef, ons het 'n verband met die natuur. Ons het 'n verband met die natuur. As 'n mens 'n verband het, dis die woordjie verbind. Jy's verbind aan jou vrou, aan jou man, jy's verbind aan jou kinders, aan jou ouers. En hulle aan wie jy so verbind is, dit beïnvloed jou hele lewe. Dis die mense wat vir jou sorg, wat saam met jou lewe, waar jy vreugde vind. Dis baie belangrik in jou lewe. Jy kan nooit daarvan loskom nie. Ons is ook verbind aan God. Hy het hom aan ons verbind en daai woordjie noem hy 'n verbond. Ek sluit met julle verbond, soos ons ook in die doop sien wanneer ons kinders doop of groot mense, maar dan sê ons, ons doop jou in die naam van die drie enige God, want hy sluit met jou 'n verbond. Dis 'n verbondsdoop. Hy verbind hom aan jou. En nou sê ons, net so het ons 'n verband, 'n verbintenis met die natuur. Ons is vasgebind aan die natuur. Van ons skepping af. Die eerste mense wat God maak, formeer hy uit die grond uit, uit hierdie natuur, uit die aarde uit. Hy kon dit op 'n ander manier gedoen het, God kan enigiets doen. Maar hy besluit, ek neem van die stof van die aarde en ek vorm 'n mens. En ons sê ook in ons begrafnisformulier, het dit altyd gesê, uit stof is jy gemaak en tot stof sal jy terugkeer. Ons is uit die grond geneem. Ons is mense van die aarde. Daarom is die eerste mens se naam Adam. Adam beteken die mens wat uit die aarde kom, uit die grond. Dis waaruit hy kom. Hy het 'n verband met die grond. En dis vir ons so belangrik. Hy het 'n verband met hierdie grond, hierdie mens. As 'n mens oor hierdie skepping praat, ek lees iets mooi wat iemand geskryf het oor die skepping en die sê, die skepping van God en dan sê hy, dis nie God nie, maar dis deur God geskep. Belangrik. Hy sê ook, dit mag nie aanbid word nie, maar dit moet lei tot aanbidding. Die skepping moet ons help in ons aanbidding. Ons aanbid nie soos oudtydse vroeë eeue se bygelowiges of heidene die son of die maan of die sterre nie. Ons aanbid hulle nie. Maar hulle help ons om God te aanbid. Hulle lei ons tot aanbidding. Dis noodsaaklik want God het dit daar geplaas. Die skepping is noodsaaklik, God het hom daar vir ons geplaas. Dis nie sleg nie, maar deur God goed genoem. Niks in die skepping is in wese self sleg nie. God het die skepping goed genoem. Dis nie die mekaar nie, maar uit God se wette en orde. En alles gebeur nie sommer in die skepping die mekaar, alles kom en gaan soos dit wil nie. Nee, daar's 'n orde in die skepping wat God daar sit. En daai orde het hy daar geplaas om te sê die son kom so laat op en die son gaan so laat onder, die seisoene werk so. Die hoogsgety en die laaggety elke maand werk so. Dis nie opstandig nie, maar dis aan die mens onderwerp. Al is die skepping nie opstandig nie, hy is goed gemaak deur God. Kom God en hy gee hierdie wonderlike skepping en hy sê, ek onderwerp hom aan jou as mens. Ek onderwerp my skepping aan julle, dat julle in hierdie skepping kan leef. En daarom sê ons, die belangrike ding is, ons het 'n verband met die natuur. En ons kan nooit daarvan loskom uit hierdie verband nie. Ons leef in hierdie natuur. Ons is God se mense in die natuur, God se verteenwoordigers in hierdie natuur. En daarom het hy van die begin af sê, ek gee hierdie natuur vir julle. Julle kan in hom lewe. Die tweede belangrike ding is dat die Here kom en hy sê vir ons, ekskuus, ek wil net hierdie klank hierso regmaak. Die tweede belangrike ding is dat ons het 'n verantwoordelikheid. Ons kry nie net dat ons 'n verband met die natuur het nie. Ons het 'n verantwoordelikheid in hierdie natuur.
Want die natuur is nie iets wat gemaak is klaar, soos 'n standbeeld wat daar staan, 'n stuk rots en dis klaar nie. Die natuur is 'n lewende organisme, alles in die natuur is in harmonie, en het lewe, dit beweeg. Net soos jy kyk na die see, hy staan nie stil, hy lê daar, 'n watermassa doodstil nie, hy beweeg. En binne in hom is daar lewe. Die wolke beweeg, en binne in die wolke is daar reën. Die aarde beweeg, en op die aarde is daar lewe. Dis 'n lewende organisme, iets wat lewe, wat God gemaak het met 'n sekere wetmatigheid en orde. En dan kom die Here en hy sê, ek onderwerp hierdie skepping aan jou. Hierdie skepping kan beheer word, kan bestuur word, kan geniet word, kan gelewe word, moet opgepas word. En daai opdrag gee hy vir ons. Dis, die skepping is kosbaar. As 'n mens dit net besef dat alles wat ons om ons het, is die Here se hande werk, dan dink jy anders daaroor. Dan dink ek nie, jy kan eenvoudig weer 'n leë bierblik by 'n venster uitgooi. Of soos in hierdie week sien ek in die dorp loop 'n vrou en sy het een van hierdie papiertjies gekry met haar kredietkaart wat sy betaal het en so sy die supermark uitstap hier, vat sy hom so en sy gooi hom en hy waai daar in die wind weg. Jy kan dit nie doen nie. Want dis God se natuur. Alles op 'n parkeerterrein, alles op 'n sypaadjie, dis die Here se skepping en ons moet dit oppas. Die waarde van iets word bepaal deur die maker van daai iets. As jy vandag 'n Van Gogh skildery iewers sou ontdek, al is dit nie die mooiste skildery wat daar dalk is nie, gaan jy skatryk aftree. Hoekom? Want dis 'n Van Gogh. Hy het hom geskilder. Die waarde van hierdie skepping word daarin gemeet. Dis God se skepping. En daar's net een van hulle. Ons het al hoeveel ruimtetuie gestuur, hoe ver, daar's nie nog 'n aarde nie. Daar's nie nog 'n planeet met lewe op nie. Hierdie is die planeet, hierdie is die aarde die Here vir ons gegee het en hierdie planete bestaan om ons. Daar's een van hulle. Hy's nie vervangbaar nie. As ons hom vernietig, is dit klaar met ons. Ons kan hom nie op 'n ander plek hervestig nie. En dit maak hierdie aarde so kosbaar. God het dit vir ons gegee. En daarom dat ek sê, behalwe dat ons 'n verband met die natuur het, het ons 'n verantwoordelikheid in die natuur. Die derde iets is, behalwe dat ons 'n verantwoordelikheid het, het ons natuurlik 'n wonderlike voorreg. Wat 'n verskriklike groot voorreg het ons nie om in hierdie natuur te kan lewe. Om net te kan dink, waar was jy al? Waar het jy al geloop? Waar het jy al gekyk? Wat het jy al gesien? Net in die oggend wakker te word en die voeltjies in die bome te hoor. Om die gesuis van die wind te hoor in hierdie tyd van die jaar. Om net die blommetjies te kan ruik. Om die mooi om jou te kan sien. Wat 'n voorreg wat die Here vir ons gee. Ek onthou toe ek 'n kind was, daar in die Ooskaap, flieks was maar min, en daai jare was daar Carfo films, en hulle het gekom na die dorp toe, en hulle het die film vertoon, dit was deur die kerk geborg. En toe het ons een aand gaan kyk na 'n film, en die film se naam was Kyk na die sterre. En ek kan nie mooi die hele storie onthou nie, ek was 'n klein seentjie, maar dit het daar geoor gegaan van hierdie man wat so besig is, dat hy vir niks en niemand tyd het nie. En op 'n dag toe sê iemand vir hom as raad, word net bietjie rustig en kyk na die sterre. Maar hy het nie tyd om te mors daarvoor nie. En op 'n dag kom hy in 'n ongeluk of iets as ek reg onthou en hy verloor sy oë, hy's blind. En hoe hy buitekant staan en sê, hy wens, hy kan net een keer weer na die sterre kyk. Die aand toe ons uit die fliek uitstap, as klein seentjie toe loop ek so en opkyk en ek sê vir die Here, dankie dat ek na die sterre kan kyk en dat ek die sterre kan sien. Wat 'n voorreg om hier te kan staan en hierdie hemelliggame te sien in sy grootsheid wat ons God geskep het en in sy bane geplaas het. Om ons te kan kyk en te kan geniet. Miskien moet ek vir jou vra vanmôre. Het jy al vanoggend toe opgestaan het na iets mooi om jou gekyk in die natuur? Of loop jy net eenvoudig op hierdie grond en gebruik hierdie natuur asof jy gewoond is daaraan en dis maar net niks nie. Wat het jy vanmôre raak gesien wat vir jou spesiaal was en waarvoor jy vir die Here kan sê, Here, dankie vir dit wat U vir my gee. Dis ons voorreg en ons moet hierdie voorreg gebruik. Behalwe vir hierdie drie dinge
dat ons 'n verband het, ons het 'n verantwoordelikheid en is ons voorreg. Is daar 'n paar goed wat ek wil sê wat ons leer, wat die boodskap van die natuur aan ons is. En die eerste boodskap, dink ek, wat die natuur vir ons sê, wat ek vanmôre wil sê, is God sorg vir ons. Hy sorg vir die natuur, maar hy sorg ook vir my en jou. Jare gelede het ons voetstel aan klap gestap langs die Willekus. En ons loop oor so 'n kop, daar's net gras bo wyd uitgestrek. En terwyl ons daar stap, hier langs die voetpaadjie, staan net een lelie alleen. En ons het by die lelie gaan staan, ons het die lelie afgeneem en bekyk en toe dink ons, hoekom hierdie lelie hier? Wie sorg vir hierdie lelie hier in hierdie wye ruimtes op die Willekus? En toe dink ons aan die mooi versie wat ons lees in die Bybel, wat daaroor praat, dat die Here vir ons sê in Matteus 6, toe die mense so bekommer is, en wat bekommer julle julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle smoeg nie en hulle maak nie klere nie. God sorg vir hulle. God sorg vir hulle. Hoe belangrik vir ons om dit te weet, dat die Here sorg vir ons en die natuur het daai boodskap. As die natuur met ons praat, dan wil hy vir ons sê, kyk na 'n voeltjie in 'n boom, kyk na 'n blommetjie, kyk na die wolke, kyk na die seisoene wat op tyd gebeur. Ons kan so baie keer wonder oor, wat gaan nou hou die toekoms vir ons in, wat gaan gebeur? En dan wil die Here vir ons sê, kyk net 'n slag om julle, ek is hier, ek is in beheer, ek sorg vir julle. Dis belangrik. Die tweede boodskap is, God voorsien vir ons. God voorsien vir ons. Hy los ons nie net hier op die aarde en is klaar nie. Hy voorsien vir ons elke dag van ons lewe. En daarvan lees ons in Matteus 6, as hy sê, kyk na die willevoels. Hulle saai nie en hulle oes nie. Hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader, sorg vir hulle. Hoe kan 'n voeltjie bestaan? Hoe is dit moontlik vir 'n voeltjie om so te kan lewe, nie? Nou die dag kry ek 'n video van 'n voeltjie waar hulle opspoor toestel vasgemaak het, wat van Europa afgevlieg het Suid-Afrika toe. En ek dink by myself, ons kom dit nou eers agter, ons kan nou eers vir die eerste keer agterkom, hoe vlieg die swaaltjies van hier af maar 'n nesie maak, duisende kilometers na die noordelike halfrond toe om weer 'n nesie te maak. Maar dis nie van nou af nie. Die Here het dit so gemaak by die skepping, dat voeltjies so kan maak. Ons het nou vir die eerste keer agtergekom, 'n paar jaar gelede, toe 'n pikkewyn beseer was, en hulle hom in Port Elizabeth, by 'n plek daar gesond gemaak het, vir hom gesorg het, en toe sit hulle hom in die see terug met 'n opspoortoestel aan hom. En daai pikkewyn het van Port Elizabeth af, reg rondom die suidpunt geswem, terug na waar sy nes was. Hoe kry dit reg? Onder die water, nie met 'n GPS waarmee ons ry en sukkel nie, maar onder die water sy pad te vind vir hoe ver kilometers rondom die suidpunt by die Kaap verby tot by sy nes waar hy gewoon het, waar hy was. God het hom so gemaak van die begin af. En daarom wat ons wil sê, dat hy wil sê, kyk na die willevoels, hulle saai en hulle oes nie en hulle maak nie skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. En hoe goed sorg hy nie vir hulle nie, nê? Hy sorg vir hulle elke dag vir alles wat hulle nodig het. Die derde boodskap wat die natuur, dink ek, vir ons het, is God gee sekerheid. God gee sekerheid vir my en jou. Ons leef in 'n onseker wêreld en in hierdie wêreld wil die Here vir ons sekerheid gee. Ek sien nou die aand op die TV van 'n vrou wat haar naam opgegee het om ook na Mars of iets toe te gaan, om daar te gaan woon. Dis 'n eenrigting kaartjie, as jy soontoe gaan, gaan jy daar bly en jy gaan daar dood gaan, en ek dink, sal dit nooit reg kry nie. Want die sekerheid wat jy het van die aarde, dat ek my voete op hierdie aarde kan trap, en dat ek kan weet ek leef op hierdie planeet waar die Here die eerste mens al geplaas het, en vir al die duisende jare ons as mense hier versorg, en oppas en bewaar, en hier vir ons voorsien, ek sal nooit daar sonder kan wees nie. Want die Here gee vir ons sekerheid hier waar ons woon. Daarvan lees ons op Psalm 103. Die mens, sy lewensduur is soos die van gras, soos die van 'n veldblom wat oopgaan. As die woestynwind daaroor waai, is dit weg en sy plek vir altyd leeg. Dan sê hy, dis hoe jy is.
Jy's onseker. Jy kan vanoggend op 'n grasperk staan en dit lyk pragtig en vandag sny jy die gras en vanmiddag is daai gras dood. Jy kan vanoggend by 'n mooi blommetjie staan en vanmiddag is daai blommetjie dood en so is jou lewe ook tydelik. Skielik kan jy weg wees. Maar ten spyte van dit kom hy en dan sê hy vir ons in Psalm 18 onder andere: Waarlik, wie anders as die Here is God? Ja, wie anders as ons God is 'n rots? En dan vergelyk die psalmdigter God met 'n rots. Hy sê wat vas staan. Daai rots was eeue gelede daar, hy gaan eeue later nog daar wees, soos ons God altyd dieselfde. In Psalm 62 vers 7 sê hy: Net hy is my rots en my redding, my veilige vesting, sodat ek stewig staan. En daarom dat ek sê die Here gee vir ons sekerheid. Sekerheid, vastigheid waar ons staan. Die volgende boodskap is God gee vir ons wysheid. Wysheid om hier te kan lewe. En dit lees ons so mooi nê wanneer hy vir ons skryf in vers 24 wat ons net nou gelees het. U het baie dinge geskep, Here, die aarde is vol van wat u gemaak het en tog het u alles in wysheid geskep. Na hoeveel eeue en hoeveel wetenskappe en hoeveel navorsing vind ons nog elke dag nuwe dinge uit. Maar dit was van altyd af daar. DNA is nie iets wat nou gemaak is nie. Seldeling is nie iets wat nou gebeur nie, dit was nog altyd daar. Atome was daar van altyd af, maar in die vorige eeue het mense eers agtergekom, daar's atome en jy kan dit split. En dat voeltjies van noord na suid en suid na noord kan vlieg vir duisende kilometers, was nog altyd so. En dat die visse in die see hulle pad kan vind, was nog altyd so. En dat die seisoene bestaan en daar somer en winter is, dat daar vier seisoene in 'n jaar is en dat elke jaar op tyd kom, was nog altyd so. God het hierdie skepping met soveel wysheid gemaak. En nêrens in die skepping het die skepping hom al ooit verwoes nie. God het dit met soveel wysheid gemaak dat alles bestaan in harmonie en alles bestaan voort. Net die mens is die een wat hierdie wysheid baie keer verwoes. Wat met sy dwaasheid so optree dat hy skade aan hierdie skepping kom maak. Daarom dat Psalm 104 vir ons sê, U het baie dinge geskep, Here, die aarde is vol van wat U gemaak het, en tog, U het alles in wysheid geskep. Die laaste boodskap wat die natuur vir ons gee is, ons het 'n anker in die natuur. God wat vir ons wil anker en wil sê, jy leef nie net hier nie. Psalm 19 is so 'n mooi psalm wat sê die Here openbaar hom op twee maniere aan ons. In die besondere openbaring van sy woord leer ons hom van naby ken, maar aan die ander kant in die algemene openbaring van die natuur leer ons hom ook ken. En die natuur en die woord moet saamwerk om God vir ons oop te maak en te wys. Elke dag wil die Here vir ons iets wys in die natuur van sy grootheid en heerlikheid. En wil die natuur vir ons 'n boodskap gee. En een van die boodskappe is dat God ons anker in hierdie lewe. In Matteus 16 vers 15 staan, toe die Here vir Petrus vra, maar julle het gevra, wie sê julle is ek? En toe antwoord Petrus, hy sê, U is die Christus, die Seun van die lewende God, daar by Berg Hermon. En dan antwoord die Here en ek sê vir hy sê vir hom, ek sê vir jou Petrus, op hierdie rots sal ek my kerk bou. En die magte van die doodryk sal dit nie oorweldig nie. Dan gee die Here 'n beeld, nê? 'n Beeld van 'n rots. 'n Rots wat vas staan vir altyd en altyd. En dan sê hy: "So bou ek die geloof. So bou ek julle as kerk op 'n rots. En as jy my glo, dan is jou lewe geanker soos op 'n rots in my geanker en kan jy voortbestaan." Ek wil afsluit. As ons vanmôre hoor van 'n verband en 'n verantwoordelikheid en 'n voorreg. En as die natuur vir ons volgende kom sê, die boodskap wat die Here vir ons het is, God sorg vir ons, hy voorsien vir ons, hy gee vir jou sekerheid, hy wil jou sy wysheid wys, en hy wil jou anker gee waarop jy gebou is. Dan wil ek afsluit en vir jou vra, wil jy nie net 'n slag weer, as jou voete op die grond sit, sê dankie Here vir hierdie vastigheid, en om jou kyk en geniet, en opkyk en sê, Here, ek loof en prys en dankie vir hierdie mooi wat U vir ons gegee het. Mag die Here jou wonderlik seën om die natuur om jou, daar waar jy vanmôre is, te geniet. Amen.
Here, dankie vir u woord. Dankie vir u woord wat u besondere openbaring is waarin u vir ons woord vir woord beleer. Maar dankie ook vir die natuur. Here, amper soos 'n groot kerk waarin ons elke oomblik van die dag en nag lewe. En om ons kan kyk en hoor, selfs die wind kan hoor soos vanmôre en die son kan voel as ons opstaan. En die voeltjies kan hoor en alles belewe en ruik en sien en hoor en voel en aanraak. En u raak sien en u loof en prys en u dank vir die genade oor ons. Seën ons in hierdie pragtige lente en somertyd wat kom om dit voluit te geniet en om te lewe en om dankbaar te wees vir alles wat u vir ons gee. Ons loof en prys u Here. In Jesus naam. Amen. Ons wil afsluit met 'n ander baie bekende lied, lied 464, waar ons God se heerlikheid besing vir al die mooi wat hy vir ons gee. Kom ons sing saam. Heerlik Heer, u grote naam, weer klink u stem oor die skepping heen. En vanmôre hoor ons dit. Ontvang die seën van die Here en gaan hierdie dag met sy vrede en geniet dit tot eer van die Here. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap en die krag van die Heilige Gees met elkeen van julle wees en bly. Om ook God se stem deur die natuur in ons lewens en harte te hoor.
en te geniet. Amen. Geniet die dag. Ek gee vir julle ook die boods, die sit weer die tekentjie op van die die tekentjie van die zapper, as jy graag jou bydrae wil gee aan die einde. Baie dankie.